Julle, ons is nou by ander geslag 55 en ons vorder, soos hulle sê, going towards the end. Maar ek wil hierdie begin met hierdie en net om vir julle bewys hoe julle later die saad van die adder sou identifiseer. Hierdie was is 'n prent wat ek afgekom het in my studie so goed gedoen het daai tyd. Join or die. Of jy is deel van dit of jy's weg. Nou baie mense sal sê nee, dis 'n spotprentjie wat geteken is deur deur Benjamin Franklin. Why aren't Delaware and Georgia included and why did he combine 4th northeastern colonies into one? Kom net daarop neer dat dit alles gaan maar oor die saad van die adder binne in hierdie strukture van wêreldregering en van die tyd al af. Dis nie iets niets nie. En jy moet saamkom, dit moet een geheel vorm, want jy kan nie hierdie gebroke slang hê nie. Anders gaan julle die slang laat sterf en julle wil aanhou leef. En dis waar hierdie saad van die adder storie nog verder sal baie interessant raak. So, kom ons gaan aan na waar ons was. Ek het vandag net gou teruggaan vir die wat nou nie weet nie. Ons gepraat oor die DNA en die skepping en die wonderlikheid daarvan en hoe God alles bymekaar gesit het en dan ook hoe hierdie struktuur gevorm is dat die saad in dit nie kan namaak nie en dat hy 'n probleem gaan hê. Maar nou wil ek net verder gaan en vir jou sê jou rooi bloedselle wat op hierdie stadium binne jou liggaam is redelik groot in verhouding tot die atome wat hier lê in jou DNA, jou nanotubes. Dis nou die nanotubes, die DNA is joune en die nanotubes wat hierdie mense vervaardig, hoe klein is dit? Die nanotubes wat vervaardig word deur 'n masjiene is so klein soos jou DNA en daar's die antibodies wat binne hier goed gebruik kan word en dan is die virus baie groter as dit wat hulle nou al kan bou. Maar vir wat ek hoekom wil sê is as jy kyk na hoe groot die bloed self, die rooi bloedselletjie is wat jy natuurlik nou baie moeilik sal waarneem en waar visible light weg verdwyn basies in hierdie area hierso, dan kom jy agter dat God het so fyn gegaan en so uniek sodat ons die faset van wedergeboorte terug te bring na die kern van die skepping toe en waar Satan moet inmeng. Nou sê ek altyd, die Here het dit so moeilik gemaak as moontlik sodat hy aangekla kan word vir alles wat hy verkeerd doen, vir die maksimum. Want hy gaan werk op die vlak waar God die kern van die skepping aan mekaar gesit het. Nou hierdie video is net vir jou te bewys, ek wil net vir jou probeer laat verstaan hoe groot 'n nanometer is, want niemand verstaan dit regtig nie. En as jy dit nie verstaan nie, gaan jy dink 'n nano is groot. Ek wil hê jy moet gou die video kyk en hulle gaan nou vir jou probeer verduidelik van boks tot boks tot boks hoe groot 'n nanometer is sodat jy kan verstaan. Dis 'n square, 'n cube met 'n teekoppie langsom om as verwysing te gebruik. Dan met 'n rand of 'n muntstuk plat lê op die grond. En dan 'n verhouding tot die muntstuk. Met daai klein stukkie toe daaronder lê. En dan van daai klein stukkie wat daaronder lê wat weer 'n groot blok raak, terug na die klein stukkie toe. En van die klein stukkie af na die verder klein stukkie toe. Ja, sê, goed. Dis op daai skaal wat hierdie mense robots bou. En al wie vir hulle hierdie goed kon leer, hoor nou my wat ek julle sê is, daar's baie van hierdie slim mense wat altyd sê we never got the answers on our own. We had a source that gave us the answers. Dieselfde met hierdie tipe van tegnologie wat so verskriklik klein is en so ingewikkeld, die nanotechnologie, die robotika wat daar gebou word en dis waarom as mense nou met kom en sê man, hulle kan nie deur die naalspuit en sê okay, jy verstaan jou goed in nanometer is nie. Want nanotubes is los wat by mekaar kom wat al bestaan. Hulle werk daarmee, hulle bou goed daarmee. Dis rekenaare wat in mekaar invleg. Hoe klein die microchips is wat daarbey ingebou word. So julle, dis verskriklik klein. En ek het net gedink ek wil vir verhouding, want die rede hoekom ek dit vir jou bewys is dat jy kan verstaan dat jou DNA is in nanometers opgedeel. Ek wil net hier weer vat. Daar's nanometers tot die mag 8, 'n tennisbal. Dan is daar 1 nanometer is 'n proteïen en jou DNA is basies dan 10 nanometers. So om 'n verhouding te kry na 'n sel toe en na 'n soutkorrel toe tot die mag 10 tot die mag 6 tot mag 8 is 'n tennisbal wat dan nou pro rata eksponensieel verklein word om by dit uit te kom. So dis klein. So nou kan jy kyk as jy nou wil verder loer hierso op hierdie vlak
dan is daar quantum dots, waar nou huidiglik binne in rekenaars ingebou word op hierdie skaal wat binne dit val. Sien julle hierso? Daai is die skaal wat binne hierdie lê. Die quantum dots, gold nanoshells, liposome en al hierdie dinge wat hulle mee besig is. Maar hierdie spesifiek is waar hulle in werk. Dis waar hierdie mense met hulle tegnologie operate. Nou gaan ek terug na wat ek gesê het op die vorige sessie, dis waar hulle wil inmeng. Dit het nooit gegaan om die mens deur sy gedagtes te verander of 'n mens deur sy houding te verander. Het gegaan daaroor om in sy kern om te verander. En daarom moes hulle 'n siekte toestand uitroep. Daarom moet hulle mense inent. Daarom moet hierdie goeders in DNA ingeweef word, want dis waar die verandering moet inkom. Dis waarom daar ontwikkeling was van CRISPR, sodat die vrouens wat ontwikkel die eer kan kry, maar dis eintlik maar demonies gewees as jy wil gaan oplees daaroor. As jy wil verstaan hoe dit werk via sin, wat hulle alles mee besig is om by die kwarke uit te kom, om binne in die kwark die vernietigingswerk te kan begin doen, om voor die DNA te kom, om te kan herskep. Dis al die goed, en dan dis waarom hulle in tyd, die tydskant ook wil trek. So, ek het maar net hierdie man-made things teenoor die natural goed hier ingesit, van 'n end af reg deur na atome, basies DNA, atome toe, hoe klein dit is, en dan wat die mens, daar is die nanotubes wat hulle gebruik vir ek wil my hier wegskryf, daar is 'n bakkiebol wat hulle bou, julle kan maar gaan oplees daaroor, dis 'n hele rekenaar op sy eie, wat hierdie goed is, wat basies dit doen, binne in hierdie nanotube electrode, so hy pas nog daar binne in ook, en dis op hierdie skaal, julle, daai is microelectric mechanical devices, MEMS, hulle is maar op nanoskaal, veel klein is daai goed, dis ratte wat hulle gebou het, ek wil hê jy moet daarna kyk, om 'n idee te kry van hoe fyn hierdie ouens werk, en dan hierdie is waar dit is, so, ek wil hê jy moet altyd verstaan, Satan werk na die kern toe, hy wil hy inmeng, en moenie dink, dit gaan oor die groot prentjie hier buite nie, die saad van die adder, is om in die kern in te gaan, goed, dus dat verstaan, nou, ek moet hierdie video ook vir julle speel, want ek wil hê julle net verstaan voor ons aangaan. Today, we are going to talk about nanotechnology. When we say something is nano, we mean it is very small. The size of 1 nanometer is 1 billionth of a meter, which is about 100,000 times smaller than the width of a human hair. Making new things at this incredibly small scale is called nanotechnology, and it's one of the most exciting and fast-moving areas of science today. Some nanomaterials are naturally occurring. You can find them everywhere, in volcanic ash, ocean spray, fine sand, and dust. Naturally occurring nanostructures are also present in plants and animals. For example, nanostructures in insect eyes ensure an anti-reflection and water-repelling effect, so they can fly safely. Nowadays, scientists can create nanostructures themselves. By rearranging the atoms of an object, they can make new nanomaterial with new properties. For example, that are stronger, lighter, or different in color. The properties change also according to their size, and this is the magic of the technology. In the food area, researchers are working with nanotechnologies to create novel products that may be of benefit to health and diet. For example, nanosilver has antibacterial properties that can be used in food contact material, such as cutting boards. In food supplements, nano-sized carriers increase absorption of nutrients. Nanosensors can be incorporated into packaging to monitor the quality and shelf life of food from manufacturers to consumers. It can also make food ingredients tastier or healthier. Carving up a grain of salt into small nano-sized grains increases its surface area significantly. This means that your food needs far less salt to be equally tasty. This is good news for those who like crackers but are worried about their blood pressure. We need to make sure that food nanotechnologies do not cause harm to consumers. This is why in the EU, engineered nanomaterials in food require a safety assessment. Their specific properties need to be taken into account when assessing impact on human health and the environment. And this
is where EFSA comes in. Over the coming years, nanotechnology will touch the lives of all of us. Like many scientific advances, it brings uncertainty and potential risks. It is up to scientists, business, and governments to make it work. Jy moet baie mooi geluister het wat sy gesê het. Eintlik was dit neergesit is, dit lê in die hande van die scientists om die ding te probeer veilig maak. Maar dit is so ver gevorder, dat dit eintlik tot nadeel kan wees as dit nie reg hanteer word nie. Nou in wie se hande beland dit? Moet jy vir jouself uitsorteer. Ek het vir jou gewys het hoe ver hulle gevorder daarmee. Goed. Nou in die bloed, en ek het julle gewys hoe groot die bloed is, wil ek nou eers weer gaan. Die redding, die lewe is binne in die bloed. Die siel lê binne in die bloedselle. Jy weet, as ek vir julle al verduidelik, as ons jou handpols afsny en jou bloed loop hier op die grond die langs my uit of daar by jou waar jy sit, dan sit dit 'n kwessie van tyd, dan val jou liggaam een kant toe en jou bloed lê aan die ander kant, maar die siel kan nie doodgaan nie, maar hy lewe binne in die bloed, maar hy kan nie nou die bloed weer laat opstaan behalwe as God hom opwek, so wat hy gemaak het met Lazarus ensovoorts. Dus die lewe is in daai kant. Nou die liggaam is dood. Hy kan nie lewe sonder die bloed nie. En die bloed moet rein en suiwer en wees vir die liggaam om te kan werk. As daar ongeruimdhede in die bloed is, dan praat jy van bloedvergiftiging of jy praat van 'n bloedsiekte. As die oomblik as daar kanker in bloed voorkom, dan is dit tot die persoon gaan dood. So bloed moet gesond wees. Daarom was die bloed van 'n 1 jaar lammetjie Pasga, 'n sekere dae ou lammetjie wat geoffer moes geword het, wat so skoon en suiwer sonder gebrek moes wees, moes gebruik geword het vir die offerlam, en daarom moes ons offerlam se bloed skoon, rein en heilig gewees het om sonder sonde ons skoon te kon was en lewe te gee, dat ons nie kan doodgaan by die tweede dood nie, maar dis weer 'n aparte sessie vir 'n aparte tyd. Adult humans, en ek moet nou hierso verduidelik, is baie interessant. Ek hou daarvan om dit te verduidelik, want dit maak my altyd na God se skepping te bring. Adult humans have roughly 20 to 30 trillion red blood cells at any given time. Nou dis 'n groot sprong, dis 'n 30% verskil, maar dit gaan daaroor oor die ouderdom en die verskil en die fiksheid ensovoorts. Constituting approximately 70% of all cells by number. Met ander woorde, jou hele liggaam is basies, onthou jy gesê het water met 'n rooi kleur. Onthou jy wat ek julle gesê het in die begin? 30%, 2/3 van jou liggaam is water. En dis waar jy moet aanvul. En al hoe jou bloed is wanneer jy daai water van die lewe, en dis waarom strome van lewende water terugkoppelend na die strome wat ek vir julle verduidelik het van die water uitkom uit die troon uit. Dis waarom ek sê julle hierdie goed maak soveel sin, en ek wil almal vra of die na kyk, gaan kyk asseblief weer die hele reeks, maar spesifiek hier van die water, die skepping kant af, as jy hierdie wil verstaan, waarom hierdie so belangrik is. Women have about 4 to 5 million red blood cells per microliter of blood, and men about 5 to 6 million. Hoekom? Dit gaan oor die energie, oor die suurstof, die oksiden, daar staan dit, want mans moet meer energie in hulle spiere kan huisves om meer krag te maak, om vinniger te beweeg en sterker te wees. Nou, daai rol is besig om te verander. Ek sien dit hier by die oefenplekke. Die tannies tel swaarder op, en hulle tel swaarder op as ek ook wees, daar, so dit is fyn. Ek moet weet dat dit meer red blood cell as ek seker. Maar in elk geval, dit kom daarop neer dat die Here dit so ontwerp het. People living at high altitudes of low oxygen tension will have more, want dis waar die suurstof in is. Hoe meer red blood celle jy het, en dis wat is vir die van interessantheid, vir die van julle wat nie weet nie, dis wat Lance Armstrong hulle mee gedoen het, toe hulle so illegal was met die fietsry, hulle bloedgetalle opgejaag, hulle red blood cell liggame ensovoorts. Nou, vir my is dit 'n ongelooflike ding om oor die bloed te sit in top. Ek het 'n klein bietjie van 'n mediese kant gehad, en ek het altyd gewonder, as daai bloed so op die grond loop, en hier het 'n ou hom nou gesny, en hy loop uit, is daar 'n deel van sy siel daarin? Hoe werk dit? En ek het baie antwoorde gekry in my studies, maar ek wil hê julle moet gou saam met my hier deurwerk. Hoe die bloed ook deur die liggaam letterlik bestuur word, en hoe God, en die bloed, hoor baie mooi, binne sy struktuur weet waartoe hy moet omtrent gaan. Via die hart, via die hartkamers, deur die suurstof, en hoe hierdie proses werk, weer eens geprogrammeer vanuit 'n eienaarshoek uit. Dis weer 'n aparte sessie oor die uniekheid van rooi bloedselle en hulle kennis en hulle inligting. Nou, om te verduidelik wat ek julle gesê het, op die grootheid ek gedoen, maar nou wil ek vir julle sê, hoeveel? Want dit is vir my altyd belangrik om te sê, kan Satan dit namaak? Satan, hoor nou mooi, kan nie bloed maak nie. Hy kan nie. Ek het nog gaan probeer oplees, kan Satan bloed in die verhouding wat God het gemaak het? Aan die ander kant, kan hy
dit doen? Kan hy 'n rooi bloedsel maak? Hy kan nie, hy kry dit nie reg nie. En want die rooi bloedsel is geprogrammeer om die siel in hom te hou. Hy kan nie dit doen nie. Daarom is hy 'n mensemoordenaar en hy wil hê die bloed moet op die grond uitloop want hy moet klaarmaak met mense. So hy kan nie dit doen nie. Wat hy wel doen is hy probeer die bloed gebruik deur die DNA verandering sodat hy die bloed kan misbruik. Kan jy sien wat gebeur as jy met die bloed van wat God in mense ingebou het begin eksperimenteer? Dan klot dit op. Wat is een van die effekte van hierdie jibbity-jab ding? Bloedklonte. Jong kinders wat bloedklonte kry, want hy's geprogrammeer anders. Nou meng hulle daarmee in. Nou, wanneer ek nou sê hoeveel, dan wil ek hierdie vir julle wys. What is the total length of blood vessels? Make a guess at the total length of kilometers, in kilometers of all the blood vessels in an adult human body. Dis 100,000 kilometer. Dis 'n paar keer, dis om die aarde, hoor. This is more than twice the distance around the earth at the equator. There are a lot of blood vessels, so they must be important. Are all blood vessels the same? En dan sal ons nou bespreek. Ek wil net hê jy moet weer een verstaan. Dit wat God geskep het, is van die kroentjie tot die toentjie, het hy ons verseël waar die bloed in voorkom. Die bloed moet tot die follikel van die haar en die toenaal moet hy kos gee om aan te hou lewe. En niemand moet daarmee inmeng nie. En dit is 'n 100,000 kilometer netwerk wat deur elkeen van julle wat hierna luister, wat God 'n struktuur gebou het. Aanbid ons nie 'n ongelooflike. Ek weet julle verstaan nie hoe ver is 100,000 kilometer nie, maar ek wil julle uitdaag en vir julle sê kom ons loop môre en ons begin stap. Ons gaan dood wees voor enigstens daarby gekom het. 100,000 kilometer. Ek wil hierdie God aanbid. Ek wil hom verstaan. Ek wil aan sy voete wees en ek wil nederig wees. En dan sê mense, maar jy probeer dit prakties maak. Dan sê ek, die sielskant is nog nie eens hierby nie. Ons het nou net van die DNA gepraat wat daai 6,000 keer in maan toe gaan. Hier's 100,000 waar binne, onthou in die DNA is hier in binne in ingeweef. Vir my gaan dit altyd oor die skepingskant wat Satan, die saad van die adder probeer beïnvloed. En julle gaan baie beslis verstaan, hoorie, ek is so opgewonde om by die laaste deel uit te kom van hoe hierdie ding in mekaar gesteek is. Want Satan het nie nou in die DNA begin werk, jy hoor. Dis nie nou nie. Ons gaan nou net sien, ons sal later sien. But if you took all the blood vessels of an average child and laid them out in one line, and the line would stretch over, then it would stretch over 60,000 miles, dis 100,000, and adults would be closer to 100,000 miles. En daai kilometers het ek toe gaan kyk, dit is verkeerd, dit is 100,000 miles. There are three kinds of blood vessels, arteries, veins and capillaries. En toe ek gaan toe gaan kyk, hoekom dit so om, dis iemand wat dit direk verwerk het, hierdie Bosworks. So dis 100,000 myl. Ek wil graag julle moet nou dit probeer uitwyk. Dis in ander woorde dis 1.6 something. 100, maar ek wil nie die details ingaan nie. For by him were all things created that are in heaven. Nou stop eers net weer daar. Ek sê ons lees nou weer verder. As dit dan nou 'n plat ding is met 'n glas met stickers aan die bokant, is hierdie God, ek weet nie. Maar as dit 'n God is wat die hemele gemaak het met die hemelliggame daar buite en al die goeders, dan is dit 'n God. Nou sê die mense, hy's onbereikbaar in daai wese. Nee, inteendeel. Dit maak dit juist soveel meer spesiaal dat hy met my 'n verhouding kan hê en ek met hom. And that are in the earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, or all things were created by him and for him. Nou wil ek hê, verstaan julle hoekom Satan wil aanval? Hy moet alles wat gecreëer is met hy aanval, wat in die aarde is, plante, buite wat sigbaar en onsigbaar is, moet hy probeer afbreek. Hy moet die krag wat God ons gegee het, die emosies wat alles met hy aanval. Daarom is dit sy werk om in hierdie saad van die adder ons te probeer uitwis. Nou, ek wil net weer na die sel toe ook gaan, want ek wil hê julle moet verstaan hoekom hy hier inmeng. Julle gaan dit verstaan. To grasp the reality of life, it has been revealed by molecular biology. We must magnify a cell 1,000 million times until a cell is 20 kilometers in diameter. Met ander woorde, daai sel moet 20 kilometer in deursnee wees. In diameter, and resembles a giant airship large enough to cover a great city like London or New York. What we would then see would be the object of unparalleled complexity and adaptive design. Al wanneer ons eers kan sien, wat binne in die sel aangaan, hoe detail dit is as hy 20 km in deursnee is, dit wat hulle sê. En dan die verduideliking hoeveel selle in die liggaam is, 100 triljoen selle.
So daar's 100 triljoen van die absoluut uniekste ingenieurswerke wat ooit kan bestaan het binne in 'n sel wat hulle nou nog nie alles van verstaan nie, wat hulle nog probeer van verstaan. Nou die complexity, om jou idee te gee, in 'n sel wat ek nou gesê 20 km in deursnee, is biljoene parte en deeltjies binne in hom wat operate, biljoene, terwyl in 'n Boeing wat kan vlieg is maar 5 miljoen parte. So hier's hou die verhouding. Dis mensgemaak, God gemaak. Ons moenie met God sukkel nie. Ons bly terugkom na die punt dat ons fout gemaak. The cell theory was formed between 1837 and 1855. All organisms are made of cell and their products. Cells come from a reproduction of cells, and cells are the basic unit of life. Nou, selle is besig hernie en herbou en vervang en daarom soos die ou raak is, maar dit gaan daaroor dat selle die kern van die lewe is en dat die sel is waar die lemnin is, waar en daai boodskap wat julle al gesien, ek sal miskien volgende keer dat die bysit, ek moes dit nou bygesit het eintlik, is die kruisboodskap wat binne in die sel ingebou is, in die kern van die sel in. En dis waar God is. Nou, ek gaan hierdie vele speel, dat julle net dit kan verstaan, en dan gaan ons nou hiervan af begin wegbeweeg na die volgende dele toe. Ek wil net by 1:41 kom. 1:41. No other time in history. Powerful microscopes like the electron microscope shown here can magnify images up to 100,000 times their original magnification and have resolving power up to about 2 nanometers. At such magnifications, cells like the diatoms that we see here can be seen with exquisite detail found on the surface. Or the engineering possessed by another diatom species shown here. Or the structural design feature of the protective plates covering a coccolithophore algae. Such observations alone should be enough to convince an observer of the reality of intelligent design. But a worldview can be a very blinding thing for a person to even the most obvious of evidence. Well, what we have learned is that the cell is tremendously complex. Nou daai het ek nou vir julle gewys, nou dit aangaan die volgende een toe. En hierdie moet julle gou saam met deurkyk want dit is baie belangrik. En dan gaan ons nou wegbeweeg van dit af en net gou oor 'n paar goed nog in die skepping praat en dan kom ons by die kern wat waaroor ek nou vir julle vir baie reekse lank besig hou. It is the world's smallest rotary propulsion system, and it has all the parts that we would place in a motor. Ek het gedink ek sê gou teruggaan net hier so. The human design process. And everyone recognizes that this resembles a machine designed by humans. Even flagellar expert David Rosier says this in the journal Cell. It is the world's smallest rotary propulsion system, and it has all the parts that we would place in a motor. It is constructed of proteins with different functions. Some serve as a rotary motor. Others serve as the bushings. Ek wil hier met mooi kyk na die designs, dit wat God ingebou het, waarmee Satan besig is, om net te verduidelik. Propeller and a rotary promoter that allows for self-assembly. In every way, it resembles a machine designed by humans. But evolutionists argue that it was just not designed, but rather evolved. Well, ladies and gentlemen, one of the most spectacular discoveries of our generation is that information governs the biological world. Biological information exists in the cells of all organisms as this complex molecule we call DNA, or deoxyribonucleic acid. Well, this molecule carries coded instructions for the assembly and use of proteins in cells, and proteins are the machinery and material that make life possible. Proteins do everything. Some are the molecular machines we saw, or enzymes to help digest your food, or building blocks for structures like fingernails and hair. Everyone acknowledges that DNA is information. Even Bill Gates says it is by far the most sophisticated program around. Well, the fact that DNA is coded information causes it to stand as the single most powerful argument there is for intelligent design. Because in all human experience, information invariably originates from an intelligent source, from a mind or personal agent. When it was discovered that information governed the biological world, it should have led to the conclusion that DNA was also the result of intelligent mind. Because, ladies and gentlemen, that... Nou wil ek net gou vinnig vir julle hier stop en vir julle net gou vra. Julle moet asseblief hieroor dink. En ek het al hanteer in my Bybelstudies. Is wanneer ek sê ek het die Here in my en ek sê hy woon in my en ek word wederbaar deur sy gees, maar ek hou nog steeds van sonde in my vlees. Wie forceer ek om saam met my sonde te doen?
die kern, en dis waar Christus is, hy is binne in dit ingeweef. So ek forceer die Heilige Gees. En ek sê altyd, dis die sintuie, dis die oë, dis die smaak, dis die reuk en al die 5 sintuie. En as ek na pornografie kyk of ek doen, dan is ek besig om die Heilige Gees te forceer om saam my sonde te doen. En dis waarom die Here sê, kom elke dag, nie in hy sonde sterf nie, kom elke dag en bely jou sondes voor die Here, want ons het 'n voorspraak by God die Vader, sy naam is Christus, dis waarom hy vir ons kom sterf, sodat ons daagliks rein gemaak kan word deur sy bloed, sodat ons nie met hierdie sonde in ons gevang word, sou Christus ons oproep nie. That's how science is supposed to work. Well, since intelligence is the only known cause of specified information, the presence of information-bearing sequences in biological systems points definitively to the designing intelligence behind life on Earth. Well, the amount of information packed into each cell is mind-boggling. And to help you understand this, the DNA molecule is shaped like a ladder that's twisted into what we call a double helix, shown as this animation here to your right. Well, each rung or step of that ladder can be made up of 4 different nucleotides, molecules we call nucleotides, that are abbreviated with the letters A, T, C, and G. And just like the letters in our alphabet make up coded information, the letters of the DNA chain, the sequence of molecules along this DNA chain, represent a code. Okay, well, if each letter of the DNA code is equivalent to a letter in our alphabet, then the amount of information in one human cell is about equivalent to the amount of information, and that is in 1,000 books. Or to put it another way, a little 2 millimeter size pile of DNA has about as much information as there are in 500 stacks of books reaching the moon, or a single stack of books reaching the sun. Ladies and gentlemen, it's the amount of information in a stack of books 93 million miles high. That's how much information is in one little pinhead size pile of DNA. Ek hoop dit slaat julle mind weg, want dis waarvoor ek altyd sê, besef ons met wie ons dit doen het. Wel, besef die saad van die adder met wie hulle dit doen het. Weet julle, verstaan julle nou hoekom ons knie sal buig en sê Jesus is God, as dit aan ons geopenbaar word? Verstaan julle nou hoekom daar 'n ewigheid moet wees om te verstaan met wie ons dit doen het, want dit gaan 'n ewigheid vat om 'n klein deel van God te probeer verstaan, wat ons ook nie gaan verstaan nie, want dis hoe groot God gaan wees in verhouding tot ons, want dis wat hy geskape het. En elke mens van die 8 biljoen, as jy 1 sel vat, is daar 1000 boeke, en net in die nucleus se inligting wat daar ingebou is. Satan kan dit nie namaak nie, so wat moet hy doen? Verander dit, verrenoveer dit. Dis wat hulle nou besig mee is, hulle probeer dit doen. Dis waarom hulle nou verskriklike voorspellings maak, mense wat in hierdie goed werk oor wat kom. Hierdie is nog niks, met hierdie wat hulle nou mee besig is. Wat nou kom, met hierdie proses wat hulle nou doen met die jab goed, is ongelooflik hoe die mense gaan sterf, want die liggaam wat deur God ontwerp is, gaan dit begin verwerp. Hulle kan dit nie doen nie. Onthou nou. En dis waarom al hoe hulle kan doen is wat? Met AI. Daarom bou hulle rekenaars en die demoniese kan soek hosts om dit in te bou, sodat die rekenaar kan oorneem en AI sy eie baas kan raak, want die mens sal altyd aan God se skepping in verhouding tot dit wees. Dis die Satan wat in die DNA wil karring. And of course, the evolutionists believe that all of this information came about by random mutations. Oh, ladies and gentlemen, that random changes to genetic code can produce more genetic code is simply an affront to reason. It's an affront to logic, and it's an affront to common sense to propose that you can randomly change the letters in a book and create more books. But ladies and gentlemen, that is exactly what evolutionists are proposing today, that this complex... Wat hulle nou sê, en wat hulle gespeel het is, die onmoontlike probeer hulle nou vir hulle self doen, en dis waarom dit nie gaan werk nie. Goed, so kom ons gaan aan, ons het nie meer baie tyd nie. En daar is die kern van die sel, wat ons nou net oor gepraat het met die verduideliking. Nou, onthou ons gaan van klein af, ons het nou gegaan van die kwark af, na die atoom, na die nano ensovoorts. Nou wil ek net 'n bietjie groter dinge toe begin gaan, want ek wil hê julle moet die realiteit verstaan, hoeveel selle binne dit ingebou is, om dit te maak werk. Die geraamte wat hier is, en hoe hy bestaan uit bene uit ensovoorts, daar is net hoe die sensus werk binne in dit, ons gaan dit nou apart hanteer, maar die groot ding is, toe God skaap het, toe maak hy dit perfek. In daai dooie struktuur het hy lewe gesit. Hoe?
deur organe aan mekaar te sit, uit grond, uit die selle te skep, die DNA, dit, binne van die Bybel gesê het, en ek glo dit. Want hy gesê, dit was dag en dit was aand en dit was die oggend en dit was aand en dit was die 6de dag. Hy het binne in 'n 24 uur skof, so met ons 24 uur verstaan. Dan sê die mense vir my, hoe weet jy dit? Dan sê ek, want dit staan so geskrywe, dit was aand, dag en dit was nag. Dit was aand en dit was môre. So as jy na die situasie kyk, dan verstaan jy dat daar 'n bewegende son was wat op die 3de dag geskaap is met maan wat spesifieke skedules sou volg en binne dit is hierdie raamwerk voltooi. En daar is nie biljoene jare gewees vir dit nie, want onthou wat jy doen in daai tyd en jy moet hier doen, dan gaan daar goed verlore gaan. Dit moet vinnig geskep word, soos wat hulle sekere klippe en graniet wat ek julle sal wys skep, moet binne 'n sekere tyd stol om daai strukture te kan hê wat kan werk. En hierdie is presies dieselfde. Daarom is die geraamte en dit wat uitgaan vir my so uniek in God en hoe hy dit geskaap het en binne in die animal kingdom hoe uniek hulle is, binne in die beer hoe hy aangepas is vir sy omstandighede. Dis nie geëvolusioneer nie, dis aangepas in die design vir daai omstandighede. Hoe hy die koue moet want as hy die koue sou inasem sou dit brein vries. Nou hy fisies hy gaan dood. Nou vra die mense dis soos die kameelperd. Hoeveel keer moes hy sterf voor hy vir homself kon sê ek moet liewers nie weer hier buk nie, want dan my chom is dood en my pel is dood en almal is dood, maar ek is besig om dood te gaan van die dors, want as ek hier buk dan bars my brein, want die bloed kom storm af na my brein toe. Dieselfde met hierdie redenasie. So toe God geskaap en ek wil hê ons moet vir mekaar sê, waar sal Satan wil inmeng? In die skepping. Dis nie, onthou, julle gaan later verstaan, dit klink of ek myself oor en oor herhaal, julle sal verstaan hoekom ek sê hy moet in die skepping inmeng. Hy moet by die skepping sy merk gemaak het, want dis waarom hy nou besig is om nog verder in te gaan en en ek gaan dit vir julle sê, hy het dit reg gekry om by die begin van die skepping in te kom. Dan gaan ek vir julle wys. En dis wat mense dan nou sal op hul agtervoete staan en sê sekte, maar hulle het nie 'n idee waarvan ons praat nie. Nou, hier is die eerste vraag. Wie is die God en waarom is ons? God het ons geskaap vir watter rede? Sodat hy op ons planeet kan sit, sodat ons kan val deur Satan, sodat ons eendag kan hel toe gaan. Hy het ons gemaak sodat hy deur sy vermoë verheerlik kan word. Dis wat God gedoen het. Deur dit hy ons gemaak het, het ons die reg om eendag in sy teenwoordigheid, in sy vermoë, in sy grootheid te kan sit en te kan sê, Here, en dan sê hy, ek het jou die kroon van my skepping gemaak en jy gaan eendag saam met my regeer. Begryp ons, wat is die gedagte agter dit? Daarom gaan ons nou hierdie vraag en ons gaan nou terugkom na hierdie punt toe. Ek wil afsluit met 'n bekeringskant, 'n bekeringsboodskapie, want wat nou kom is uiters, elke keer raak dit belangriker as ons na hierdie punt toe gaan. Hy het gesê, die tyd is vervul en die koninkryk van die God het naby gekom, bekeer julle en glo die evangelie. Die Here sê basies hiermee, ek het julle gemaak vir my. Nou is die koninkryk hier, dat julle in dit tot bekering kom, en die evangelie kan glo, so julle in ewigheid saam met my kan regeer. Die tyd is naby dat julle na my toe moet kom. Dis waarom daai woorde daar staan. So dis waarom God is. God het ons gemaak vir hom, sodat hy daardie verheerlik kan word. En dan sê mense maar, en daar's baie vrae oor regverdigheid en hemel en hel, dan sê ek, as jy verstaan wie God is, dan gaan jy sê dis reg dat hy dit gedoen het en dat hy die reg het om dit te kan deel en dit te kan deurvoer, want hy is God. Daarom gaan ons volgende keer nou net so 'n paar fasette kyk van die skepingskant en die sintuie kant om te verstaan hoekom God sê ons moet ons vlees kruisig en waarom Satan die teenoorgestelde met die vlees wil doen en waarom as ons kyk en ons begeertes egbreek gepleeg. Kom ons bid saam en ons sluit af. Here, baie dankie dat as ons probeer om God te beskryf, weet ons kan nie. Dis onmoontlik. Baie dankie Here dat ons nie die woorde het om u grootheid te besing nie. Baie dankie Here dat ons nie die vermoë het om u te verstaan nie, want dan gaan ons vir u probeer voorskryf. Baie dankie Here dat u soveel groter is as ons wildste, grootste gedagtes, wat u sê, ons verstaan ten dele, ons gaan eendag ten volle verstaan, en ons verstaan eintlik niks. Dankie Here dat u die ene is, wat so groot is, dat Satan nie 'n kans het om te kan kompeteer nie. En tog gaan ons eendag, as hy daar voor u staan, en ons gaan sê, is dit hy, soos die skrif sê, is dit hy wat dit aan ons gedoen het, dan gaan ons nie kan glo, ons is deur hom mislei nie, as ons 'n verhouding tot God kyk nie. Daarom Here, baie dankie, dat ons weet, u is soveel groter, soveel meer in beheer, dat hierdie goeders is beskryf wat ons nou ervaar. Dis nie onkind, hierdie is nie toevallig nie, hierdie ding wat in die wêreld gebeur nie,
iets gesê het gaan so wees. En ek is opgewonde om te kan weet dat die kant wat ek aan ondersteun, weet hierdie goed en weet ek die uiteinde hiervan en waartoe dit beweeg. Dit beweeg na 'n ewigheidsregering saam met Christus. Dan gaan daar goed geskep word. God gaan goed maak. Ek sê altyd, wanneer toe God die aarde gemaak het, het die engele so agter hom gestaan en dis met Leon se woorde, Here, en ek sê dit met baie heilige respek. Toe u dit so skaap en die engele leer staan hier agter hom, want die gevalle engele met alles wat daarmee gepaard gaan wys vir ons, daar was 'n engele leer agter u en hulle het gestaan en gesê, ons het gedink ons verstaan God, maar kyk wat maak hy nou. Here, ek kry hoendervleis, met my hele wese roep my elke sel in my liggaam uit, hierdie groot en heilige God, wie kan aan hom gelyk wees? Here, ons kan nie verstaan met wie ons dit doen het nie. Maak ons dan net soos kinders glo, en gee ons die geloof, bou dit in ons in, Here, help ons, dat ons sal staande bly, u koms is naby, ek is opgewonde om te kan weet, ek kan bid hom, die een wat ons vanaand oor 'n bietjie probeer verstaan. En dan kry ons 'n wêreld daar buite wat met God spot, wat God vloek, wat musiek maak, wat God tart, wat goed is op TV sit, en dan sit ons met die wonderlike skepping wat u ons gegee het en ons sit te geniet dit. Vergewe ons, Here, vir ons swakheid en ons onkunde en ons absolute partykeer skande in ons lewens. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Julle, ons sien mekaar volgende keer. Baie dankie.